Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Lekker dat jy saam is. Nou ons is besig om te praat oor oorwinter in die psalms en ek dink jy weet dit nou al 2 weke of wat is ons daarmee besig. En ons probeer deur die psalms gaan en regtig die hart van Dawid en die psalmskrywers te leer oor hoe het hulle gekommunikeer met God, hoe het hulle gebid, hoe het hulle gepraat, hoe het hulle gesing, hoe het hulle eerlik met die Here gewandel. So, kom ons kyk vandag se skrif, Psalm 10 vanaf vers 1 af sê: Waarom, Here, bly U so ver staan? Waarom verberg U Uself in tye van nood? Een ding wat ons hier kon sien is die eerlikheid, nee, die emosie, die vraag, waarom? En ek dink ons almal het daai vraag op tye in ons lewe. Waarom gebeur dit? Of ons is, ek dink baie keer liewer vir die vraag hoekom, nee. Waarom, hoekom? Here, hoekom het U dit toegelaat? Here, hoekom het dit in my lewe gebeur? Here, waar was U? En hoekom is U so stil, Here? En hoe lank nog, Here, moet ek wag? Ek wil vir jou sê, al die vrae kan ons die woord gebruik, okay by God. Hy word nie kwaad nie, hy dink nie jy is ongelowig nie, hy dink nie jy is 'n klein gelowige nie, inteendeel, hy hou van die gesprek, hy hou van die rou emosie, die vraag, die waarom, Here, hoekom, Here, hoe lank nog, Here? Sien wat dit in my lewe doen is net iets van, daar's kommunikasie, daar's intimiteit, daar's gesprek voer. Stilte is erger, as ek dit so kan sê, om niks te sê nie, of kan ek nog iets sê, om te jok is erger, om die waarom in jou te hê, die hoekom, die hoe lank nog in jou te hê, maar jy maak asof alles okay is, ons groet mos mekaar so, as iemand jou vra, hoe gaan dit? Nee, baie goed, dankie, nee, het gaan goed, maar binne in jou vra jy, waarom, hoekom, hoe lank nog? Kan ek sê, as jy bid, moenie die ou Afrikaner tradisie doen van, nee, dit gaan goed, dankie nie. As jy bid, wees eerlik. As jy bid, praat met die Here, vra hom die waaroms, vra hom die hoekoms. Ons gaan dit sien, en ons het dit al gesien, Dawid bly nie by die waarom nie, hy bly nie by die hoekom nie, hy bly nie by die hoe lank nog, hy kom by die, maar U, Here, hy kom altyd daarby uit, maar hy begin eerlik. So in jou gebedslewe, moenie bang wees om eerlik te wees nie. Moenie voorgee by die Here nie. Hy weet tog alles. Moenie maak asof iets nie is wat dit nie is nie. Wees eerlik met die Here. Ek nooi jou nou, kom ons gaan bid saam en ons wees eerlik in ons verhouding met die Here. Hemelse Vader, as ons eerlik is, sal ons moet erken, ja Here, ons het baie vrae, ons het baie onsekerheid. Daar's baie kinderlike twyfel en kinderlike sukkel binne in ons. Daar's baie dwaasheid binne in ons, van ons weet nie waarom nie, ons weet nie hoekom nie, ons weet nie hoe lank nog nie. Maar Here, ons kom by die maar uit, maar ons glo U is goed. Ons glo U weet die beste. Ons weet alles werk ten goeie mee. Ons weet niks kan ons skei van U liefde nie. Here, ons weet op die regte tyd, op die regte oomblik sal U vir ons bonatuurlike wonderwerke. Here, ons glo ook. Maar Here, as ons begin met die praat, wil ons eerlik wees en sê, Here, dis die vrees, dis die bekommernis, dis die vraag in my hart. Maar Here, ek wil ook nie daar vashak nie. Ek wil deurbeweeg na geloof toe. Help elkeen van ons om beter te bid, mooier met U te kommunikeer, eerliker met U te praat en om U regtig te leer ken en intiem met U te verkeer. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende, en ek sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.